Goeienaand familie, collega's en vrienden. Baie hartelijk welkom bij ons bij die volgende aand van Pinkster. Ik hoop alles is wel met u en dat u nog aangaan tot eer van die Here. My begroeting is in die naam van ons Here Jesus Christus, ons verlosser, die vredemaker, die almachtige. Hy het vir ons in die kruis gesterf en hy beskik oor die lewe en oor grote liefde. Mag hierdie boodskap vir ons dat ons die boodskap nuttig vind en dan ook dat het tot eer van die Here sal wees en tot stichting van die Heilige Gees. Amen. Familie en vriende, kom ons vir die toestemming om met die woord van die Here te lees en dan ook voor ons met mekaar die boodskap van vanaand deel. Kom ons bid saam. Omdat U God is, omdat U ons leermeester is, omdat U ons verlosser is, berus ons onszelf by die feit dat ons nog kan aangaan terwille van U, terwille van U soete naam. Baie dankie Here, dat U ons tot insigte bring, dat ons erken dat ons sondaars is, dat ons foutloos is, dat ons nie foutloos is nie, en dat ons nie volmaak is nie. Here, ons kom by die punt waar ons toestemming vra om uit die woord te kan lees, want ons is dit nie waardig nie. Ons verdien dit nie. Ons verdien nie om uit die heilige woord te kan lees nie. Omdat ons soveel sondes pleeg, omdat ons bewustelik en dan ook meeste van die tyd onbewustelik nie U gebooie gehoorsaam. Maar dan ook vertroos ons, onsself om te sê dat U altyd ons Here bly. Dat U altyd vergifnis vir ons bied. Dat U altyd vir ons die vrede bring. Kom dan nou Here en wees saam met ons in hierdie Pinksteraand en mag ons onsself opstel vir dit wat U vir ons wil sê. Versterk dan ook vir my wat 'n boodskap vir U kinders sal bring en dan ook vir myself. Amen. Familie en vriende, dit is dan ook my laaste gedeelte in die Pinksterweek en ek wil baie graag my mentor, Dominee Roser Groenewald, en dan ook die kerkraad, en dan ook my geliefkoste gemeente, my praktiese gemeente, VGK van Wyksvlei, Wellington, wat dan ook vir my die geleentheid aangebied het, om deel van die Pinksterweek te wees. Ek bedank u hartliks. Dankie dat u my die nodige blootstelling gee. Ek waardeer dit. Familie en vriende, ons lees vandaan, ons is nog steeds te doen met die bergpredikasie, die salasprekinge. Ek lees vanuit die 1933 tot 53 vertaling, Matteus 5 vers 9, wat sê, salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Tot sover die woord van die Here. Die Here seën die wat sy woord aanhoor en dan ook uitleef tot eer van hom en dan ook weer eens tot stichting van die Heilige Gees.
Familie en vrienden, ons kom by die punt waar ons vir onsself afvra, wat is 'n vredemaker? En watter genot put jy uit om vrede te hê? Die antwoord is maar baie eenvoudig, familie en vriende. Wie op hierdie aarde wil konflik hê? Daar is dagliks konflik. Man en vrou wat met woede of met kwaad of met ongelukkigheid gaan slaap. Oneensheid in die familie. Ongelukkigheid binne vriendskaplike verhoudings. En dan verkort ook konflik binne ons land self. Soos die oproerigheid wat nou in die gang is, die paniek en sovoorts, as gevolg van hierdie virus. Maar familie en vriende, ons fokuspunt is gerig op vrede. Jesus is die grootste vredemaker. Dit wil sê familie, wanneer ons sy voorbeeld volg, dan moet ons ook vredemakers wees. Ons moet kan beskik oor konflikoplossingsvaardighede. Ek meen as dinge vrede, as daar vrede is in ons land en ons lewens en met ons families, met ons medemens, dan kan dit mos net goed gaan. Maar nee, ons doen dit so onbewustelik, ons maak mekaar so ongelukkig, en dan ontstaan konflik, en dan is ons net verkort ongelukkig. Ons bou haat teenoor mekaar, maar ons noem onsself Christene. Ons noem onsself die uitverkorene volk. Maar ons kan nie wederzijdse respect betoon nie. Ons kan nie ons naaste lief hê soos ons onsself lief het. Ons verkies eerder om net onsself lief te hê. Ons verkies eerder om selfsugtig te wees. Terwyl die gebod vir ons baie duidelik staan, jy moet jou naaste lief hê soos wat jy jouself lief het. Familie en vriende is vir my baie moeilik om oor vrede te praat. En ons dink dis maklik om daaroor te praat. Maar ons besef nie dat elkeen van ons in verskillende situasies is. Ons gaan kyk nie na daardie persoon se omstandighede om te verstaan hoekom daardie persoon nie vrede kan maak op grond van iets wat daardie persoon ongelukkig het. Dit is moeilik om te gaan praat oor vrede as jy nie die omstandighede verstaan waarin daardie persoon is nie. Familie en vriende, vrede is nooit vanselfsprekend nie. En vrede is onmoontlik sonder God. Ons lewe in 'n wêreld vol angs en probleme, vol haat en onrus. 'n Wêreld waarin die vrede ons bly ontwyk. Ons fokus meer op wat ons ongelukkig maak, terwyl ons onsself blind staar aan die geluk wat met ons lewe gepaard gaan. Maar daar is net een wat vir ons vrede kan gee, en dit is net Jesus self. Lukas 1 vers 78 tot 79 sê vir ons so mooi, familie en vriende. Sagaria, die profeet Sagaria praat van, soos die môre son sal hy opgaan en uit die droogte op ons afstraal,
om licht te brengen aan die wat in duisternis en in die schaduwee van die dood leven, om ons voetstappen terug op die pad van vrede. Is het niet mooi, familie en vrienden? Ik beroep mij op die woorden van Augustinus. Wat zei die hart van die mens zoek naar eeuwigdurende vrede en geluk. U het ons voor uzelf gemaakt, o Heere, en ons hart blij onrustig, tot het rust vindt in u. Familie en vrienden, ik wil graag bij u thuis brengen. Dat als je die Heilige Geest sal toelaat om in jouw leven werkzaam te raken, en dit is zo eenvoudig, maar ons maakt het zo gecompliceerd, dan kan jij ook daar die blijvende hemelse vrede ervaren. Dan zal jij ontdekken dat die mens wat hier die vrede heeft, niet bang hoeft te wees voor die hede of die toekomst niet. Omdat hy die bron van sy vrede altyd by hom het. Ek fokus 'n bietjie ook, familie en vriende, op die Heilige Gees. Ons weet wat die Heilige Gees behels. As ons net sal toelaat, dat die Heilige Gees in ons werk, as ons ons opstel, dat die Heilige Gees in ons werk, dan sal daar vrede geskied. Dan sal daar geen konflik wees nie. Met ander woorde, ons sal dan ook nie die duivel sy sin gee nie. Die duivel is 'n kansvatter. Ons durf nie die duivel daai kans gee nie. Partykeer doen ons dit onbewustelik, familie en vriende. Ons gee die duivel sy sin. En wat is die uitkoms daaromtrent? Net smarte, ongelukkighede, ontevredenheid. En dit is die dinge wat ons nie in staat stel om te doen dit wat die Here van ons verlang. Daarom, familie en vriende, moet ons berus in Gods weë. Moet ons onszelf opstel vir hom, omdat hy ons lief het, omdat hy net vrede vir ons wil hê. Die belaarbelijdenis bestaan uit die drie pilare: eenheid, versoening en geregtigheid. Al daar die drie, familie en vriende, kan ons by mekaar bring tot vrede. As daar vrede is, dan is daar eenheid. As daar vrede is, dan is daar versoening. As daar vrede is, dan is daar geregtigheid. Amen. Familie en vriende, kom ons bid saam. Leermeester, die wereld om ons is so boordensvol onrus en geweld, dat ons bijna nie meer weet wat werklike vrede behels nie. Vanaand kom bid ons om u vrede in ons hart en lewe. Gee asseblief vir ons daar die vrede wat van u self kom. Die innerlike sielevrede wat niemand van ons kan wegneem nie. Wat nie van ons omstandighede afhang nie. Maar wat oor ons lewe sal heers, omdat ons die vrede vors ken. Gee vir ons weer vrede in ons mooi land, in ons kerk, in ons huisgesinne.
zodat ons opnieuw die kalmte, rust en vreedzaamheid in ons leven zal ondervinden. Maak van mij die vredemaker ten tye van woelingen, onrust, opstand en agressie, zodat ik dit zal kan rechtkrijgen om die kalmte van die volmaakte vrede niet net in mijzelf om te draaien, maar dit ook deur te gee na die mense met wie ek in aanraking kom. Here, help my ook om vrede te maak met my eie tekortkominge. Neem my onrus weg, Here, oor die baie verkeerde dinge wat daar nog in my lewe is. Dankie dat ek weet dat het net U is wat die voetstappe van 'n mensekind op die pad van vrede kan plaas. Doen dit, asseblief, vanaand, vir my. Amen. Familie en vrienden, ek bedank u weer eens graag, en dan ook speciaal my mentor, Dominee Roger Groenewald, vir die blootstelling, ek waardeer het oprecht. Ek sluit my gedeelte af in die Pinkster met Efesiërs 2 vers 14 en dan ook 17 wat soos volg sê: Christus is ons vrede. Toe hy gekom het, het hy die goeie boodskap van vrede gebring, vrede vir julle wat ver van God was, vrede ook vir die wat nabij was. Mag u dan die afsluiting wat waargeneem sal word deur my mentor Dominee Groenewald, mag hierdie Pinksterweek u geloof versterk het, dat u jouself bemagtig het met die nodige geestelikheid, en dan ook dat u dit sal oordra aan die medemens. Ek begroet aan u, die Here seën.